Welkom by The Ridge, een residentiële ontwikkeling deur Craft Homes in die gesogte noorde van Hazeldene in Pretoria Oos. Die ontwikkeling biedt groot vrystaande erwe, ideaal vir kopers wat gesinshuise wil bou. Een strawe Suid-Afrikaanse ekonomie het echter verkoopcijfers by The Ridge beperk sedert 2014. Craft Homes het ons genader om weer hernieuwde belangstelling in die ontwikkeling te skep in een area wat grootliks Afrikaans sprekend is. Ons focus vir die veldtocht was spasie, iets waarvan The Ridge oor genoeg het. Met groot erwe van oor 1000 vierkante meter kan kopers al droomhuis bou met genoeg ruimte vir amal in die gesin, maak die saak hoe uiteenlopend sommige gesinslede mag wees nie. Daar is selfs genoeg plek vir 'n druchtige tiener, een leeuw ondersteuner tussen een familie van blauwbille of die skoonouers wat oorblij vir die naweek. Die veldtog is geloods op digitaal, gedrukte communicatie, radio. Maar jou skoonpa se luidruchtige teenwoordigheid pla jou nie, selfs al is hy nou besig om sy gekoude naals mooi op jou koffietafel by mekaar te maak. En selfs unieke plakate van ons echt Suid-Afrikaanse families. Ons veldtog wat oor 3 maande gestrek het, het 'n totale bedrag van 17 miljoen rand in ons kliëntse sak gesit, 150% groei in verkope teenoor 2016. Een bewys dat daar nog baie plek vir reklame in Afrikaans is, en dat 'n bietjie meer spasie 'n baie groot verskil kan maak.